Hierdie video is vir die kerels, die jongskroewe. Ah, daar buite. Hier asseblief, my suster, ek het gesien daar by Pep Stores en Ackermans. Hulle verkoop by oulike tekkies vir die jongskroewe tekkies. As jy niks sulke wit swart is baie mooi. Ja, loop kyk tog. Asseblief. Asseblief, as kyk hier, as iets samme hier buite is festive. Die jives is weer vol en ja, asseblief, as weer net pamvoete. Asseblief, my suster, sit uit pamvoete, hy pam, sit weg, sit weg. Ja, mens ryk nou net weer pamvoete. Ja, 'n pamvoet, ooh ja. 'n Pamvoet is nie 'n goeie voetie. Wie jy kan sterwe in 'n pamvoet se reuk kan jy sterwe. Van wie jy begin dans en jy begin maak jou akkels en so begin stoom, hy voet die onder hy soos 'n stoompot en dan slaat hy reuk uit. Ah, asseblief, my suster, gaan kyk daar by Pep Stores of by Ackermans goed en by die China's goed, by my Abdul goed. Hulle het oulike tekkietjies vir julle. Loop kyk tog. Ah, ja, asseblief, of koop vir jou hy G-string plakkies. Daai instekertjies, wat die ritoon hy G-string plakkies, kry vir jou hy plakkies. Maar asseblief los net die pams. Ah, asseblief los uit vir pams goed. Ja, jy laat die jive stink van as net pamvoete wat jy ruik. Jy ruik net pamvoete. Ah, ja, asseblief vir mense, kry tog vir julle 'n rad, kry vir julle, hier's G-string plakkies, Pep Stores, Ackermans goed. Kyk daar, daar is oulike tekkietjies ook as jy nou wil jou voete toemaak. Maar asseblief moet tog nie met 'n pam jive toe kom nie. Ah, dis hoekom ek die jive ruik so sleg. En julle met die pam, jy ruik hy pamvoete. Jy ruik hy suurklam. Jy in 'n vrou met 'n pamvoet, wees jy so loop ruik, lyk dit vir my. Jy, nee, maar my suster, jy, maar kom pad toe asseblief en hy